Nou ja, die jaar loop nou met bekwame spoed nie waar nie, en ek denk baie van ons is bezig om aan die een kant af te sluit waarmee ons bezig is, aan die ander kant so 'n bietjie visionerend vooruit te dink, en mag die Here ook vir jou daarmee help, wat sou die nieuwe jaar vir mens inhou, en wat sou dit wees wat die Here wil hê dat ons mee bezig moet wees in die jaar wat voorlê. Mag jy regtig die Here se teenwoordigheid beleef, ook in hierdie hele proces. Onthou, die 18de van hierdie maand, dis 'n donderdag aand, tree Piet Smit en orkest van Holland, wat tans in top tour is in Suid-Afrika, hier by ons op, gratis en verniet. Jy kan het nie misloop nie, dis nie net 'n familiefeest, dit is 'n feest vir die hele gemeenskap. Nooi daarom jou vriende, vertel vir hulle van hierdie geleentheid, daar benewens sê ons ook vir mense ietsie van die karakter en die aard van ons gemeente. Daar sal offergawe ingesamel word daardie aand, maar andersins is dit heeltemal gratis. Maak asseblief 'n aantekening. If you give your life in Jesus' hands, oh hallelujah, the hallelujah song. If you see the light of Jesus, I'll sing a hallelujah song. Onthou dan ook dat eerskomende sonderdagse eredienste, soos oudergewoonte, die Here is vir ons goed, ons ervaar sy teenwoordigheid, kom ons kom met verwagting na ons oggend en ons aanddiens en in die wete dat die Here ons nooit, maar nooit sal teleerstel nie. Onthou asseblief die gemeente ontbyt. Jong, die ontbyte word net lekkerder en lekkerder. Ek kan amper nie daaroor praat sonder dat my mond begin water nie. En die volgende gemeente ontbyt is op Saterdag die 27ste Oktober. En jy kan het nie misloop nie, hier rondom net skuins na 8 uur word die ontbyt bedien en die kaartjies is beskikbaar eerskomende sondag by die inligting Stoonbank, ook natuurlijk by die kerkkantoor kan jy navraag doen, en, maar ons moet voor die tyd uit die aard van die saak weet hoeveel mense om te verwag. Bring jou gesin, ma maak jy daai dag kos nie, daar gaan heerlik geëet en gekuier word. Nogmaals, 'n baie aangename week vir jou.